trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre, my naam is Retief en wat 'n voorreg is om vandag af te skop met ons daaglikse oordeenking in God se woord nie. Ons vind onsself in Matteus 5 vers 7 en ek lees graag vir jou voor. Dit sê: geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Wat my opkom in hierdie vers, wat ek vandag graag met jou wil deel is: hoe lyk jou tempo as jy beweeg? Hoe lyk jou tempo as jy instap by die kantoor? Hoe lyk jou tempo as jy instap verby jou sekretaresse of jou kollega of iemand in 'n winkel? Hoe lyk jou tempo? Is jy barmhartig? Is jy ingestel op iemand anders se welstand of wat met hulle goed gaan? So wat ek eintlik sê is, familie, as ons vandag kyk na hierdie skrifgedeelte, wil ek jou uitnooi na die volgende: pace yourself. As jy instap vandag by jou werk of by jou vriende of jou familie of by jou kollega, vra jouself: wat het hierdie persoon vandag nodig? Beleef hulle dalk 'n krisis? Gaan hulle dalk deur iets? Is daar dalk iets wat ek nie raak sien nie, want ek is te besig met myself? Want die feit is dat ons lewe in 'n tyd en 'n era waar ons regtig ingestel word om net te dink aan onsself. Dit is nie vir ons natuurlik om te dink aan ander mense en wat hulle behoeftes is nie. So, 'n barmhartige persoon wat barmhartigheid bewys, sal barmhartigheid ontvang. So ek wil jou uitdaag, soos ek myself vandag uitdaag, laat ons opstaan en beweeg met die intentie om uit te kyk vir ander mense se behoeftes. Kom ons bid saam. Vader, ek vra vandag dat U ons sal help om 'n ingesteldheid te hê wat sensitief is, wat ander mense in ag neem, wat wanneer ons waar ons beweeg vandag, Here, kom help ons om 'n sensitiwiteit te hê vir ander mense se behoeftes, wat hulle nodig het, dat ons dalk net stop en sê: "Hey, ek sien jou raak. Hey, is daar iets waarvoor ek vir jou kan bid?" Here, help ons daarmee. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ek wil net laastens sê, as jy verby iemand stap vandag, pause vir 'n oomblik en vra dalk vir daai persoon: "Is daar iets waarvoor ek vir jou kan bid?" Dit mag dalk vir jou klein wees, dit mag dalk vir jou simpel voel, maar ek wil jou waarborg, dit gaan dalk vir daai persoon die wêreld beteken. Gaan in vrede, totsiens. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordeenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.